Families wat al oor geslagte heen vissers in die Wes-Kaap is, is weens bureaucratiese prosesse op die punt om te sink. Sommige kleinskaalse vissermanne sê die visregte-toekenningsproses is onregverdig en bevoordeel groter maatskappye. Monique Mortlock doen verslag uit Kalkbaai. Kobus Poggenpoel, 'n vierde geslag visser, se aansoek vir visvangregte was 'n paar maande gelede onsuksesvol. Eers het ons ons applikasies gedoen. Maar nou moet jy hier vir 'n consultant. Consultant vraag jou klompe duisende rande om die aansoek in te dien. Which ek dink dit is nie nodig nie. Maar dit is soos hulle altyd sê, it's the process. Kleinvissersondernemings wie se aansoeke ook onsuksesvol was, meen klein ondernemings trek aan die kortste end. Poggenpoel se seun, Pierre, moes sy viswerkingsfabriek sluit. I've closed the factory because without working for the last 6 months, I've got to pay rent, staff, so I rather just closed up. Die Suid-Afrikaanse Verenigde Vissersfront sê die proses moet opgeskort word. Meer as 80% van die kommersiële bronne sit saam met die groot maatskappye. So dit het 'n impak nie net op die SMMEs, die dekbote, die lynvissers nie, dit het 'n impak op die hele gemeenskap reg af tot by die kleinskaalse visser. Diegene wie se aansoek onsuksesvol was, word aangemoedig om appel aan te teken. The organizations were advised to submit their appeal as this will provide minister as an appeal authority to consider and respond to all concerns related to FREP. Intussen wag die minister van omgewingsake, Burokratiese, op die Wes-Kaapse Hooggeregshof se beslissing oor 'n aansoek wat sy verlede jaar gebring het vir 'n hersiening van die kleinskaalse visvangregte proses in die Wes-Kaap. Die volgende sitting is op 31 Augustus. Monique Mortlock, Enies, Kaapstad.